Goeiemôre. Ek groet julle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Mag God ons vanoggend seën deur sy woord en deur die preek van sy woord. Kom ons sing saam Majesteit, glansryke heerlikheid. Majesteit, glansryke heerlikheid. Ons wil Jesus, die koning, hulde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, van waar ons woon tot by sy troon, wil ons hom prys. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Here ons God. Majesteit, heilige heerlikheid. Hy het gesterf, ons heil verwerf. Hy het oorwin. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie mooi dag. Ons dankie vir die voorreg om vanoggend in U teenwoordigheid te wees. En Here, ons is so dankbaar vir die Heilige Gees, want ons weet dat waar ook al ons is vanoggend, dat U met ons teenwoordig is deur die krag en die mag van die Heilige Gees. En Here, ons bid nou dat U met ons sal wees, as ons nou kom by die lees van die woord en die preek van die woord. Ons bid, Here, dat U deur die woord met ons sal praat, en dat U ons in hierdie tye die krag en die mag sal gee om te oorwin. Ons dank U, Heer, in Jesus se naam. Amen. Vanoggend wil ek lees van die Openbaring, hoofstuk 1, verse 12 tot 20. Die Openbaring, hoofstuk 1, verse 12 na die einde van die hoofstuk. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omgedraai het, het ek 7 goue staanlampe gesien. Een tussen die lampe, iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos witwol, soos sneeu, en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei, en sy stem was soos die gedruis van 'n groot watermassa. In sy regterhand het hy 7 sterre gehad, en 'n skerp swaard met 2 snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê: Moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. En ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Skrywe nou op wat jy gesien het, wat nou daar is en wat hierna gaan gebeur. En dit is die waarborge betekenis van die 7 sterre wat jy in my regterhand gesien het, en van die 7 goue lampe. Die 7 sterre is die leraars van die 7 gemeentes
En die 7 lampe is die 7 gemeentes. Ons dank God vir sy woord, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Die Bybel vertel ons alles wat ons nodig het om te weet van God se wonderlike planne en wonderlike doelstellings vir ons verlossing en ewige veiligheid, wat slegs in Christus gevind kan word. En in die boek van die Openbaring vind ons 'n samevatting van wie God is. En in die boek van die Openbaringe vind ons 'n samevatting van wie God regtig is, wat hy gedoen het, wat hy doen en wat hy betyds sal laat doen in die toekoms. Dit was die geliefde Johannes, daardie vurige seun van die donder, wat in sy skemejare gekies het om die finale spreekbuis te wees van God se ongelooflike openbaringe van Jesus Christus aan die kerk en getuie van die ganse mensdom, van die dinge wat binnekort gaan plaasvind. Johannes het saam met Jesus geloop, gepraat en gewoon. Hy het sy kop op die boesem van Christus laat rus. Hy het geluister na al die leerstellings en Johannes se liefde vir Jesus het vermenigvuldig met sy jare wat verbygegaan het. Maar so was die wonderlike wonder van die visioen van die opgestane, verheerlikte Christus, dat Johannes aan sy voete geval het, asof hy dood was. Aan die begin van 2020 het ek besluit dat ek 'n preekreeks oor die boek van die Openbaringe wou doen. Maar ek het gevoel dat ek dit na Paasfees wil doen. Min het ek geweet dat die COVID-19 coronavirus so 'n verwoestende ingang aan die wêreldtoneel sou maak, 3 maande in die nuwe jaar. Die afgelope paar weke het dit vir my duidelik geword dat dit baie relevant sou wees om 'n preekreeks oor die boek van die Openbaringe te doen. In 'n koerant in Engeland, die Express, was dit die nuus op Maandag, die 20ste April 2020. Coronavirus het gekom as 'n teken van die Christelike apokalips en godsdienstige samesweringsteorieë het buitensporig besweer met verwysing na Bybelse profesie oor die plaag en die einde van die wêreld. In die Jerusalem Post aan die einde van Maart is hierdie artikel geskryf. Toegewyde Christene het na sosiale media toegeneem in die lig van die coronavirus-pandemie om die onheilspellende ooreenkomste tussen die huidige gebeure en die profeseë van die einde van die wêreld wat in die Nuwe Testament aangebied word in die boek van die Openbaring. Die boek beskryf 'n reeks katastrofiese gebeure wat die wêreld sal verwoes. Sommige uitgevoer deur die titel 4 ruiters van die apokalips. Alhoewel die rolle van hierdie ruiters veelvuldig geïnterpreteer kan word, word hulle dikwels erken as oorlog, plaag, hongersnood en dood. Daar was ook 'n aantal video's en artikels van 'n paar apokaliptiese Christen-fundamentalistiese samesweringsteorieë groepe wat aangevoer het dat Bill Gates, die stigter van Microsoft, in samewerking met die Wêreldgesondheidsorganisasie besig is om 'n
mikroskyfie wat in die regterhand of voorkop van mense te plant, wat teen die coronavirus inenting sou ontvang. So wat hulle sê is dat hulle is besig om hierdie mikroskyfie te vervaardig, en wanneer daar 'n enstof kom vir die coronavirus, gaan hulle die mense wat die enting ontvang het, gaan hierdie microchip in hulle voorkop of op hulle regterhand moet dra. Deur die mikroskyfie wat in 'n spesifieke kleurstof sal wees te ontvang, sal die persoon die nommer van die dier op sy persoon ontvang, wat 666 is. Daarom sal hulle in werklikheid deur die duiwel besit word, omdat die dier die duiwel is. En as 'n mens later in 'n paar hoofstukke lees, gaan ons leer oor die dier en die nommer 666. Terwyl ek hierdie artikels gelees het en probeer het om hierdie teorieë te verstaan, het ek gevoel dat ek deur die preekreeks nie die paniek wat mense al ervaar, wil ek nie meer paniek byvoeg nie. Maar die brandende vraag wat in my kop baie prominent was en is die volgende: waar is Jesus Christus, ons Here en Verlosser te midde van die COVID-19 chaos en die moontlike laaste dae profesie? Dit het my opgeval toe ek die eerste hoofstuk van die boek van die Openbaringe gelees het, dat God die Vader, die Seun en die Heilige Gees by ons is te midde van al hierdie chaos. Inderdaad, te midde van die COVID-19 pandemie en die moontlike laaste dae teorieë, dat dit nie saak maak wat mag gebeur nie, maar dat God soewerein is en dat hy absolute beheer het oor wat mag en wat plaasvind. In hoofstuk 1 is daar 2 skrifgedeeltes wat ons herinner dat hy dit alles onder beheer het. Eerstens is daar geen twyfel dat Jesus Christus, ons Here en Verlosser, eendag sal terugkeer nie. Maar ons moet daaraan herinner word dat God die Vader, Seun en Heilige Gees die Alfa en die Omega is. Hy het die wêreld geskape en dit is sy voorreg om die wêreld aan 'n einde te bring. Dit lees in Openbaringe hoofstuk 1 vers 5 tot 8. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God, sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom met die wolke en al die mense sal hom sien, ook hulle wat hom deurboor het, en al die volke van die aarde sal oor hom in selfverwyte weeklaag. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Tweedens, aan die einde van die Openbaringe, hoofstuk 1, herinner Jesus Christus, ons Here en Verlosser, wie die boek Openbaring geopenbaar het aan die apostel Johannes daaraan, dat hy in beheer is en dat hy die sleutel van die dood en die doderyk het. Dit lei, toe ek hom sien, in vers 17 van hoofstuk 1, toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood,
En kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. Ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Die apostel Johannes is nie die enigste apokaliptiese skrywer nie. Die apokalipse beteken die onthulling of openbaringe van die laaste dae. Daniël, wat in die Ou Testament as 'n profeet beskou word, het ook oor die laaste dae geskryf. Jy kan jou nie voorstel dat 'n man wat in antieke tye gewoon het, wie visioene van die toekoms gesien het, en dit moes vir hom baie angsbevange gewees het, toe hy al hierdie prentjies sien, toe hy al hierdie goed sien, wat ons miskien vandag gebruik. Inderdaad, al hierdie dinge wat hy gesien het hom verbaas. Te midde van hierdie verwarring en vrees, het God die Vader aan Daniël ons Here en Verlosser Jesus Christus voorgestel. Dit lees in Daniël hoofstuk 7 verse 9 tot 10. Terwyl ek kyk, is daar trone weggesit, en hy wat ewig lewe, het op sy troon gaan sit. Sy klere was so wit soos sneeu, sy hare soos skoon wol, sy troon was van 4 vlamme met wiele van vuur. Vuur het uit die troon gestroom en verder gevloei. Duisende ter duisende het hom gedien. Miljoene het daar voor hom kom staan. Die hoofsitting het begin en die boeke met die aanklagte is oopgemaak. In die Openbaring, hoofstuk 1, verse 12 tot 16, het die apostel Johannes 'n baie soortgelyke visie. En dit lei, ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omdraai, het ek 7 goue staanlampe gesien. En tussen die lampe, iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos wit wol, soos sneeu, en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei, en sy stem soos die gedryf van 'n groot watermassa. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehad, en 'n skerp swaard met 2 snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op die helderste skyn. Hierdie 2 gedeeltes van die skrif is baie belangrik vir ons, om die konteks van die laaste dae te verstaan. Ek glo dat God vir ons sê, te midde van die poging om die Bybel en die standpunt daarvan oor die laaste dae te probeer verstaan, maak dit nie saak wat mag gebeur nie, maar dat hy nog steeds soewerein is, en dat hy in beheer is van alle dinge. Ons moet verstaan dat Jesus Christus, ons Heer en Verlosser, vir ons gesterf het aan die kruis van Golgotha. Deur sy bloed word ons van ons sonde gereinig, en deur sy opstanding het hy die dood verslaan. Gevolglik sê hy vir ons in Openbaringe 1 vers 17, moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid, en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Jy sien my vriende, daai visie wat Daniël gehad het oor hierdie mens wat voor hom gestaan het, wat met vuur gebrand het en wit hare gehad het, en die persoon wie Johannes gesien het in hoofstuk 1, is dieselfde persoon, en daardie persoon is Jesus Christus. En vir my sê Jesus vir ons in Daniël, en hy sê vir ons in die Openbaring hoofstuk 1, dat wanneer al hierdie goed gebeur, wanneer die laaste dag gebeur, wanneer al hierdie verwoesting begin, sê Jesus Christus vir ons, moenie bang wees nie, ek gaan saam met julle
wees. En selfs vandag, my vriende, in hierdie konteks van lockdown, in hierdie konteks waar daar baie onsekerheid is oor môre, my vriende, ons kan vandag met dankbaarheid sê in ons harte, dat Jesus saam met ons stap deur hierdie tyd. Jesus het 'n plan vir ons in hierdie tye. En so my vriende, sit julle geloof in God, deur Jesus Christus, ons vriend, ons verlosser en ons Heer. Laastens, onthou net die woorde van Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit maak nie saak wat die toekoms vir ons inhou nie. Jy behoort aan God deur Jesus Christus, ons Heer en Verlosser. Jy is verseker aan 'n toekoms met hom. Dit maak nie saak wat met die wêreld waarin ons vandag leef gebeur nie, want ons behoort aan Jesus en hy het 'n plan vir jou en vir my. Ten slotte, as ons begin met hierdie reis deur die boek van die Openbaring, moet jy nie te veel lees uit die simbole en die verskillende teorieë en interpretasies van die boek van die Openbaring nie. Jesus Christus, ons Heer en Verlosser, wil nie hê dat ons in vrees moet sit of bly nie, maar hy wil in ons harte regeer. Maar hy wil in ons harte heers deur sy liefde vir ons aan die kruis van Golgotha. Soos die apostel Johannes in 1 Johannes 4 verse 18 tot 19 geskryf het. Waar liefde is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. My vriend, laat die liefde van Christus in u hart regeer. Gee u hart vir Jesus, sodat sy liefde in jou kan skyn, en dat jy nie hoef te vrees nie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vir u woord vir ons vandag. Dankie Here dat in al die verwoesting, dat u saam met ons is. En dankie Here, dat u liefde in ons harte regeer. En omdat u liefde in ons harte regeer, hoef ons nie te vrees nie. En so Here, mag u oor ons kom, mag u oor ons regeer, en mag u ons lei na daai plek waar u ons wil hê. En Here, mag ons nie vrees wat die toekoms mag bring nie, maar mag ons in u glo. Dankie Here vir u woord, en dankie vir die sterkte wat u vir ons gee. In Jesus se naam. Amen. Mag die Here julle seën, mag julle 'n goeie week hê, en mag julle die liefde en die teenwoordigheid van God ervaar. Aan hom wat magtig is om julle van strydwind te bewaar, en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou. Aan die enigste God, ons Verlosser deur Jesus Christus, ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag, van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen.